weerman word en 'n brandweervrou. Jy, almal. Nee, maar steek op die handjies, wie wil brandweerman word? Ja, okay. Ja. Dis al wat ons doen. So ons spuit net vir ure dood. En jy hulle red wat? Wat red ons? Ons haal katte van die pale af en ons red julle as julle in 'n huis vasgekeer is. As die huis brand, dan moet ons vinnig kom en spuit ek vure dood, so lank om te kla. Dis mooi, ja. Ja, maar julle sing mooi, jong. Ja. Ja, brandweer, ons het 'n brand hier agter die brandweer staan. Julle moet nog kom blus hom. Sit al die radio's en hier is twee telefone. Nou as daar by julle nou 'n brand op die plaas is en julle bel, dan kom daai telefoonoproep kom hier deur. En Tannie Jodine antwoord die telefoon en sy vra, is daar 'n brand? En julle sê ja, daar's 'n brand.